Ek is so opgewonde om weer saam met julle tyd te spandeer. Vandag kyk ons na getalle. En ontmoet vir Moses. Ah, hy's so cute in daai mandjie. Moses het groot geword in Egipte. Eendag het daar 'n verskriklike ding gebeur. Moses het baie kwaad geraak toe een van die Israeliete aangeval is deur 'n Egiptenaar en hy slag toe per ongeluk die Egiptenaar dood. Moses vlug toe uit die land uit. Maar later verskyn die Here aan Moses in 'n brandende bos. En hy sê vir Moses: "Jy moet teruggaan en vir Farao sê om my mense te laat trek na die beloofde land wat ek vir julle sal wys." Ontmoet vir Farao. Farao het dit nie maklik gemaak vir Moses nie. En God help vir Moses deur 10 plaae te stuur. Kom ons kyk na daai plae en na daai getalle. Ek hoop julle is reg. Plaag nommer 1. Plaag nommer 1 is al die water in riviere in Egipte het in bloed verander. Oeh, ew. Plaag nommer 2 was 'n klomp paddas. Ah! Ah! Plaag nommer 3 en 4 was muggies en vliee. Oh. Oh, niemand hou van muggies en vliee nie, nê? Nee. Dis verskriklik irriterend. Plaag nommer 5. God slaan al die diere met siektes en sere. Kan 'n man sy hart so verhard? Ai, Farao. Plaag nommer 6 word al die mense met sere geslaan. Nee. Ja. Plaag nommer 7 was haal. Jo. Die haal is nogal scary partykeer, nê? Nee. Plaag nommer 8 is sprinkane. Al daai graan wat oorgebly het op die lande, het die sprinkane vir eens en vir altyd kom opvreet. Plaag nommer 9 was donkerte. Nee, dis nie Eskom nie. Nee, dis nie beerdkrag nie. Dit was die lig, die son, die maan en die sterre se lig wat weggevat is. En toe kom die hartseerste plaag van almal. Ai, Farao. Plaag nommer 10. Al die oudste seuns van die Egiptenare se lewens is verlore. Farao besluit toe: "Vat julle goed en trek, Moses." En Moses en die Israeliete pak al hulle goed op en hulle kan uiteindelik trek uit die land uit na die beloofde land wat God vir hulle beloof het. So, nou het julle al die getalle gesien. Kom ons tel saam tot by 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Yay! Kom ons maak dit bietjie moeiliker. Ek weet julle is baie slim. Gaan ons probeer in vywe tel. Kom ons tel in vywe tot by 50. 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50. Well done julle. Goeie werk. Nou kom ons probeer in 2 stel. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20. Yes! Ja, julle is so slim. Ek gaan julle los met 'n vers uit Romeine. Romeine 8 vers 28 sê: "En God laat alles ten goeie meewerk vir die wat hom liefhet." Ek weet partykeer lyk dinge bietjie swaar en bietjie rof. Wees gefokus, fokus op God. Hou jou verhouding met hom aan die brand en aan die gang en hy sal alles ten goeie meewerk. vir jou wat hom liefhet. Hy sal jou uit die woestyn uitvat na die beloofde land. Gaan pas dit bietjie toe. Volgende keer as ek jou weer sien, gaan dit beter.